Het jy al ooit gewonder wat 'n projek op koers hou? Dis die projekbestuurder, die onbesonge held, verseker dat alles glad verloop. Hulle beplan, voer uit en sluit projekte af, terwyl hulle risiko's en hulpbronne balanseer om sperdatums en begrotings te haal. Projekbestuurders is verantwoordelik vir die beplanning, uitvoering en afhandeling van projekte terwyl sperdatums en begrotingsbeperkings nagekom word. Hulle is getaak om projekrisiko's, hulpbronne en belanghebbendes te bestuur om projekte in lyn te hou met doelwitte. Vaardighede sluit in sterk leierskapsvaardighede, effektiewe kommunikasie en die vermoë om strategiese besluite te neem. Projekbestuurders moet vaardig wees in probleemoplossing om projekuitdagings doeltreffend aan te spreek. Hulle vereis aanpasbaarheid om onverwagte veranderinge en ontwikkelende projekvereistes te bestuur. Vaardighede in konflikoplossing en motivering is noodsaaklik om spanmoraal en produktiwiteit te handhaaf. Ten slotte, 'n projekbestuurder se rol is veelsidig en vereis 'n reeks vaardighede wat projeksukses verseker. Bemeestering van leierskap, organisasie en kommunikasie is die sleutel tot die navigasie van komplekse projekte. Dankie dat u by ons aangesluit het.